So om toelatende wil van God beter te verstaan, moet ons gaan kyk na die begin van die Bybel. Daar in die begin vers 26 sê hy, en laat ons die mens maak na ons beeld en ons gelykenis, en laat hulle heers oor die voëls van die hemel, visse van die see, diere, aarde, alles, sonnestelsel, alles, sê hy daar. En weet jy wat? Dit beteken, die verantwoordelikheid van hierdie aarde is my en jou verantwoordelikheid. Ons is in beheer van hierdie aarde. Maar met die volheid van God se potensiaal, van sy vermoë in ons, né? Ons is 'n liggaam en ons het 'n siel wat 'n wil, intellek en emosie is, waarmee jy vrye keuse kan maak, maar met sy liefde, sy onvoorwaardelike liefde in ons. En dis hoekom God laat toe dat ons ons eie keuses maak, positief of negatief, en ons sal die gevolge van ons keuses hier en nou dra, né? Dit waarop ons fokus, dit sal ons oorweldig. Dis sy toelatende wil.